Ek dink almal van ons het nou al agtergekom. My lewensritme verander 'n bietjie in die winter. Ehm um, uh, somer is so heeltemal net 'n ander seisoen hè. Dis maklik om vroeg op te staan. Jy bly tot laat besig. Eh uh, sport buite lewe, ligte kosse, al daai klas van goed is maklik. Winter Jy wil laat slaap, jy wil net bly slaap, jy wil ibeneer, jy wil net inbly, jy, jy jy druk net kos in jou mond in. Dis kaggelvuurtjies, dis um dik klere. Kom ons wees eerlik, nee, ons hele lewensritme verander wanneer dit winter word. En en jy kan maar 'n bietjie jouself evalueer. Van dit is nie alles sleg nie, van dit is baie keer goed. Ons ons hart klop teen 'n stadiger tempo. Ons lees dalk bietjie meer, ons is bietjie meer in die huise. Sit dalk bietjie meer rustig as hierdie vinnige gejaagde aktiewe lewe. So van dit is dalk goeie goed. Ons sien uit die Bybel Paulus hulle in die antieke tyd. Hulle het 'n 'n totale lewensverandering ondergaan. Wanneer dit winter word, ek wou vir hulle was net om te beweeg baie gevaarlik in die winter om travels. Uh as jy moes ver gaan, skeepvaart het amper die plaas gevind in die winter nie en as jy moes ver gaan, moes jy sorg dat jou oornagplanne baie goed uitgewerk is as as iets skeefloop op die pad en jy moes in die veld oornag Hoe ek kon as jy gaan sterf. So jy was net die buite nie. Alles is beplan vir voor die winter en dan in die winter oor uh oor winter jy bly jy en dan begin jy eers weer met jou sendingreis of jou werk. So vir Paulus ook, sy wintertye was diep tye. Dit was luistertye, dit was warm kuiertye saam met vriende. Om regtig, kom ons sê teologie in die kerk goed uitesorteer in sy tyd. So daar daar's iets ook in die Bybel van wintertye en ons gaan daarna kyk. Kom ons begin so. In die wintermaande moet ek en jy pas op vir die koudheid in my en jou hart wat kan inskop. Ek bedoel ons ons praat pas daarvan van die koue. Dit kruip so hier in my bene in. Ek het nou al ou mense gehoor dit sê. Hier koue kruip so in my bene in. En weet jy wat gebeur? Die koue kruip so in jou bene in, maar hou net aan kruip in die koue kruip in jou hart in. En dit is 'n gevaarlike toestand. Uh ons almal het al die statistiek gesien. Januarie maand, as die kerke oorvol, daar's uh, nie sitplek vir mense nie, nuwejaarsvoorneme, almal is in die kerk. En wat gebeur in die middel van die winter? Wat gebeur in Julie? Wat gebeur Augustus? Kerke is so bietjie leer, nê? Nee? Uh want winter het ding gekryp, winter het in jou hart ingekruip, winter het in jou jou gewoontes van jou geloof ingekruip. So, ons gaan 'n bietjie daarna kyk. Hoe kruip winter in my hart in? en hoe hou ek hom uit? En en hoe verander ek dit? En hoe hou ek my hart passievol en brandend in die middel van die winter? Maar kom ons begin oor hoe kom ysk hierdie koue, hierdie hardheid in jou hart en ek dink die eerste die mees bekende manier is natuurlik ehm um, die, die die sonde nê. Nee. <laughs> sonde dit hierdie lelike effek om om 'n harde hart te kweek. Kom ek gee jou 'n praktiese voorbeeld. Sonde is daai daad wat jy doen wat jou laat skuldig voel. En dan dan klaar jou hart Johan, die gees klaar jou aan, jou gewete klaar jou aan. En jy en jy sê jy's jammer en jy voel sleg daaroor en jy wil dit reg af verander. En dan 2, 3 dae, maand, wat ook al later, doen jy weer uit daad. En jy sê weer jy's jammer en dan jy weer uit daad en jy sê jy's jammer. En dan jy weer uit daad en dan sê nie mee, jy is meer jy's jammer nie. So so die sonde kruip so in ons harte. En in die begin is jy baie skuldig en dan is jy minder skuldig en dan as jy nader aan glad nie skuldig en dan mag jy sê agmat almal doen dit almal leef so vandag dis die moderne tyd en dan dan mag jy dit regverdig en dan begin jy skrifte verdraai en en en, en jy begin jy kerk anvat, en die kerk aanvat en ander mense want jyig hulle jy verander in jou sonder nie daai is alles 'n pad van 'n harde hart Daai is die pad wat met my en jou gebeur wanneer ons sonde in ons lewe toelaat en die winter in ons hart inkruip en my en jou hart word al hoe harder. So sonde is baie gevaarlik. So wat moet ek hê doen? Ons moet dadelik sonde bely. Ons moet konstant daai skuldgevoel van wat sonde aan ons doen moet ons dan Christus tovat en jy moet jy moet nooit gemaklik raak met sonde nie. Jy moet jy moet nooit sê ag almal doen dit, ag almal Sondagmaas, ons is sonder gebore, ons is al nou dood gegaan. Ja, oupa was so, pa was so, ek was so. Moet dit net nooit aanvaar nie. Bly vir die res van jou lewe in die geveg teen die stryd teen die vlees en sonde. So dis iets wat ek nie konstant moet doen. Go, ek wil praat oor 'n oor 'n ander koue wat in die hart in kryp. En dis dis die woordjie te leerstelling. Ek het baie agtergekom hoe te leerstelling uh, meens dit se harte hart maak. Kom ek kom gee jou weer net praktiese voorbeeld. Te leerstelling is jy glo in die Here as kind, jy het groot geword dalk in die kerk en iewers in jou lewe tienerjare, twentigerjare, het jy agtergekom ek bid goed en ek kry dit nie. Ek vra vir goed by die Here en alles gebeur nie. Jy het agtergekom die lewe werk nie altyd so lekker uit nie. Jy kom agter die lewe is hard. Jy kom agter in hierdie is predikantes se skuld. Jy kom agter die beloftes wat predikante van die kantsel af gemaak het gebeur nie in jou lewe nie. Belofte soos steek vandag jou hand op en kom tot bekering en kies Jesus en alles in jou lewe sal beter word. Dis 'n valse belofte. Nêrens beloof die Here dit nie. Ons ons belower as jy vandag Jesus aanneem, al jou probleme sal weggaan. As as jy God aanneem, jy kry hom aan jou kant en jy kan bid en vra en alles sal vir jou beter uitwerk. Ek het agtergekom God is goed. God is amazing. God is liefdevol. En hy is 'n goeie, goeie Vader en hy doen goeie, briljante goed vir ons lewens. Maar hy is nie 24 ure 'n dag besig om my ou lewetjie gemakliker te maak hè. Hy is besig om sy koninkryk te laat kom op aarde om lewens te verander en partykeer wil hy hê ek moet 'n instrument wees van pyn en 'n storie en ek moet 'n getuienis wees en my geloof moet deur vuur gelouter word. Wet jy mense, Christendom is nie manskaine en rose en alles moet reg wees. Kinders word nooit siek nie en ons verloor nooit ons werk nie en niemand kry ooit kanker as hulle Christen is en egskeiding is nie betrokke in 'n Christens lewe nie. Kom aan, ons almal weet. Die leerstelling is deel van ons almal se lewe. Nou wanneer jy een of twee keer teleurgestel word, wat gebeur? Jou hart word daar. En dit is লাই, daarin is so gloos soos wat ek altyd geglo het. Kom ek gee weer voorbeeld in my lewe. Ek het jong oor hom hoërskool tot bekering gekom. Ek is fanaties oor die Here, ek is fanaties oor die kerk. Ek gee my hele lewe vir God, brandend excited, ek's ex opgewonde oor die koninkryk van die Here. En dan wat gebeur? Wel, alles werk nie net soos ek altyd wil hê dit moet werk nie. Alles in my persoonlike lewe is nie Perfek nie. Alles by my kinders is nie 100% gesond en reg nie. En wat begin ek doen hier in my 40's? Begin ek marbereer. Want nee, mens, <laughs> here, ek het al my hele lewe vir u gegee. Ek betaal 100% my tiende elke maand en, hé, hey, ek maak die kinders groot soos u wil en ek elke Sondag in die kerk en ek lees my Bybel en ek bid. Hé, hey, kan ek so bietjie meer gunsies kry as ander mense? Kan my lewe bietjie makliker wees as iemand anders. Ek kan ek bietjie meer 'n oop paadjie kry, 'n oop deurtjie kry, 'n rooi telefoonetjie kry, kan ek bietjie 'n paar lekkerder en goed kry. En dit gebeur nie. Ek sien die lewe soos jy, ons is selfde in in seer en pyn en teleurstellings en skinder stories en mense. Hey, daai goed raak aan my ook. En jy wil skielik sê ek ek weet nie vir die moeite werd is nie om so 110% te glo en te vertrou nie. Ek weet nie of dit moeite werd is om met my hele lewe in te klim op u nie. Ek probeer ek gaan dien en ek gaan 'n Christen leef en ek glo in Jesus, maar my volle geld oopmaak vir u en sê vat u tiende en vat wat u nodig het en my volle tyd oopmaak vir u en sê ja, laat ek gaan besoeke, sieke, arme, probleme. Hier is my lewe. My my alles gee. Wauw, nee wag, Andreus. Alles gee. Is bietjie heavy want ek is al teleergestel. Jy weet ek het my alles al gegee. En toe gebeur dit. Ek het goeie vriende wat gesmeek het, "Jere, my ouers moet net nie skei nie." Ouers het geskei. Ek het mense wat gesê het, "Jere, hierdie een kind, my hierdie kind van my mag net nie sterf nie." My kind het gesterf. En sê so, hierdie is nie om jou te sê geloof werk nie of gebed werk nie. Hoor jy, ek al vir jou honderde ander stories vertel van waar dit werk. Ja, ek kan jou baie stories vertel van wonderwerke. Dis great. Maar kan jy ook baie stories van Hebreërs 11 vertel wat sê en hulle het nie gekry wat vir hulle gebid het nie. En hier is die woord. Wanneer daai teleurstelling plaasvind, weet jy wat gebeur? Koue kruip in jou hart in. En hierdie hierdie sagte Jesus hartjie word dikkie harder. Hy word geskroei. Het jy het jy al gesien 'n spons? As jy 'n spons met 'n veeroukie aan die, die brand steek, dan skroei hy. Hy word hy word kliphard hier aan die kant. En wat is die doel van 'n spons? 'n Spons moet water kan suig, nê. Hy moet goed kan absorbeer. Nou as jy 'n spons genoeg kere brand, dan word daai balletjie spons kliphard en jy kan hom aan water druk. Hy suig niks op nie. Dis wat met my en jou gebeur baie kere in die winter. Hierdie koue, kom aan. Dit skroei my hart. Ek is teleergestel. Die beloftes werk nie. Die werk kom nie vinnig genoeg nie. My huwelik is nie vinnig genoeg uitgesorteer en my kinders kom nie terug huis toe na Jesus toe soos wat ek gebid het en vertrou uit nie en ek begin twyfel en my hart word hard. Nou mense, ons kan baie praat oor die hart wil die hart die middelpunt van jou mens wees. Dis die hart is dit wat wat God in jou in losmaak in sy beeld te gelykenis. En ek en jy moet bo alles ons hart bewaar sê Spreuke. Bo alles moet jy jou hart reinhou en reg hou, opreg hou vir die Here. Mooi is die goeie nuus vandag. God is in die hartsbesigheid. Hy sê hy's die beste hartspesialis wat jy kry. En hy kan die beste hartoperasie doen as jy hom toelaat. As jy na nou hom toe gaan. En hy kan die harde hart uit jou uithaal en jy weer 'n sagte hartjie wat luister. Kom ek vat jou na daai beloftes toe. Daar's twee van Elisegeel 11 vers 19 en die Segeel 34:25. Kom ek lees, Elisegeel 11:19. Hy sê en ek sal hulle harte verander en hulle gees nuut maak. Ek sal die harte van klip wegneem en vir hulle sagte harte in die plek daarvan gee. Dan sal hulle my opdragte en wette gehoorsaam en hulle sal my volk wees en ek sal hulle God wees. Hy sê en ek sal. Hier is die woorde wat jy moet hoor. Jy kan nie jou eie hart verander nie. Jy kan jou hart bewaar? Ja. Jy kan jou hart beskerm? Jy kan seker genoeg uit jou hart uithou. Ek kan nie alles uithou nie. Daar's 'n ander skrif wat sê ons hart is soos 'n saailand en en saad val op ons hart. Dit dit kan wêreldse saad wees, sondige, negatiewe, uh, bedroefde saadtjies kan val en dit kom op. Maar daar kan ook goeie saad val, maar jy kan nie jou hart verander nie. Hy sê ek sal. Ek Here gaan jou hart kom uit. Al. Hierdie hart daar ervos sagter ek gaan ga my hart vir jou gee ek gaan my gees vir jou gee en in en, en dan in hierdie gedeelte wat jy moet sien is hy sê en dan sal jy my gehoorsaam hier is 'n groot ding wat jy moet raak sien hoor gou mooi Jy moet eers jou eie lewe uitsorteer en dan kom jy na God toe nie. Ek kry mense wat dit vir my sê, wat sê anders ek vir my laat doop, ek gaan net eers gou hierdie sonde, hierdie addiction, hierdie hierdie lelike gewoontes. Ek gaan nie ek gaan net eers dit uitsorteer en as ek dit uitgesorteer het, ag gee jy Sondag gaan in jou kerk sien. Ag gaan reg al sit dan se ek nou reg. Weet wat daai tipe mense, ek sien hulle nooit in die kerk nie. Want jy het nie die krag om jou eie lewe uit te sorteer nie. Jy het nie die krag om jou hart te verander nie hart moet dit komde. Wat kan jy doen? Jy moet kom gee. En as jy net jou lewe kan gee. Here hier is my sonde, hier is my gebrek. Hier is my harde hart, hier is al my kwaad, hier is al my woede, hier is al my teleurstellings. Hier is alles wat my negatief maak. Here hier is my hart. Hy doen 'n hartoperasie. 'n Ander ding wat ek vinnig moet ingooi en in dis die woordjie, dit vind nie vinnig plaas nie. Ek weet die wanelaas het jy 'n vriend of iemand gehad wat hartomleining moes kry, daai groot operasies of selfs die kleintjies waar hulle stents moes insit of enigiets soos dit. Gaan praat met eendag dokter. Dis nie agsomer goue vinnige prosedure nie. 'n Groot hartoperasie, borsbeen oopsaag, oophou, werk met die hart. Mense raai goed 6, 7, 8 tot selfs 12 ure operasie. Nou as dit fisies so lank vat. Hoe lank vat dit God om hierdie hartsoperasie aan jou te doen? s's so, so swesie woorde. Hy begin jou hart stadig sag maak. He, ons het mos hierdie gedagte. Nie as die Here werk, ek gee hom 5 minute in die oggend, lees gou Bybel, kyk gou Facebook, lees 'n skriffie. Halleluja, dankie Here, daar gaan hy. Hoor gou mooi. Goeie hartswerk. Vat nie 5 minute nie. As jy wil hê hy moet jou hart verander, moet jy 'n bietjie langer stil lê op die operasietafel. Jy beweeg bietjie baie by rond. Hy sukkel om hy hart te kry. Hey man, jy lê nie stil nie. Dit is moeilik man. Lê stil. Dit is ons groot probleem. Ek hier moet stil hê. Here werk in my hart. Isak, ek sit in die oggend met 'n kers hier en 'n Bybel oop in hierdie winter. En ek sê dis nou hardste tyd. Haal die harde harde tyd, haal die winterharde tyd. Kom ons lees ons laaste skrifgie, Jesega 34:25 sê, dan was ek julle met skoon water en julle sal skoon wees. Ek maak julle skoon van julle vyelheid en julle afgode. Ek gee julle 'n nuwe hart met die regte begeerte en 'n nuwe gees. Ek vat die ou hart van sonde weg en gee julle 'n nuwe gehoorsame hart. Ek gee my gees in julle sodat julle my voorskrifte sal gehoorsaam en doen wat ek julle beveel. Hy kom weer hier en hy sê ek gaan nie werk om doen. Jy moet dit hoor. Ek gaan nie werk om doen. Ek gaan nie die harde hart kom uithaal en ek gaan nie die sagte hart kom insit. Ek gaan nie die werk om doen. Nou, hierdie is twee pragtige skrifte Maar eers dan in die segeel en hierdie skrifte word weer herhaal en jy moet dit hoor. Weet jy wanneer word dit herhaal? Hebreëse. Ag, Hebreëse, die Hebreëse boek. Nadat Jesus gesterf het aan die kruis, skryf die Hebreërs skrywer. Hier is die nuwe verbond nou. Hy kom en hy kom haal ons harde hart uit en hy kom gee ons ons sagte hart. Hy kom en sit sy gedagtes in ons harte en in ons kop. Hy kom gee sy begeertes vir ons. Hy kom sit sy geboëe binne in ons en nou is ons sy volk en ons en en hy is ons God. Ons is sy kinders en hy is ons Vader. Hebreërs skrywer skryf dit en hy sê dis na die offer van Jesus. Oor mooi. Jy is welkom. Jy kwalifiseer vir hierdie operasie. As as jy 'n hartsum leiuning operasie met kry. Um dis 'n redelike proses. As jy staatshospitaal toe gaan om kering te kry, om in te kom, om deur daai proses te gaan, dis nie maklik nie. Ek het 'n vriend wat daarheen moes gaan. Dis 'n redelike proses. As jy deur 'n mediese fonds werk, jy moet goedkeuring kry. Jy moet die regte kores kry. Jy moet kwalifiseer vir hierdie operasie. Ek en jy is ons na God toe gaan. Wat laat my en jou kwalifiseer dat God vir my 'n nuwe hart gaan gee? Jesus. Nie jou dade nie. Nie wat jy gister gedoen het nie. Nie jou verlede nie. Nie jou bagasie, jou storie, jou hartseer nie. Nie jou goeie lewe al die geld wat jy al weggegee het nie. Weet jy wat kwalifiseer jou om 'n hartsoperasie te kry? Jesus. Jy kom na God toe en sê ek is so sondaar en deur Jesus soek ek 'n nuwe natuur, 'n nuwe hart, nuwe begeertes. En wanneer jy deur Jesus na die Vader toe kom, dan sê hy kom. Kom ek begin werk aan jou hart. En ek haal hierdie harte hart, hierdie seer hart. Hierdie hart wat die hele tyd seer maak. Hierdie hart wat die hele tyd vloek en kwaad is. Hierdie hart wat omgekrap as oor die land en omstandig. Hierdie hart wat so verbitterd is. Ek haal hom uit. En ek gee jou 'n nuwe hart. En jou gesin en jou familie en die mense om jou sien stadig maar seker jy's besig om 'n sagte hart te kry. 'n Hart wat liefte het, 'n hart wat omgee, 'n hart wat die wil van God ken. Ek weet nie van jou nie, maar ek wil hierdie winter Ek sou kan nie waart. Hy het hierdie winter bietjie aan my hart werk. En die teleurstellings van die verlede uithaal. En die geskroeide hart weer sag maak. En hy moet kom werk hier binne in my hart. Kom ons luister na die volgende lied sa. Ek is die niks wat my ontgå my hart vir jou Kyk, at maak alles nie. Eeu grootste ons al met mense nou bid wat wil sê Here hier's ek ek kom op operasietafel toe deer Jesus kom verander hierdie harde winterhart van my kom ons bid saam Jehovah se Vader u het almal van ons dit net nodig dat u hierdie harde harte kom uithaal die lewe sonde teleurstelling maak ons almal se harte hard ons is so reg om te beklei ons is so reg om kwaad te wees ons is so reg om te verduidelik en te verdedig Wat van ons kom net en ons gee oor deur Jesus. Here kom en maak my hart nie. Dankie daarvoor. Dankie vir die werk wat jy doen. Dankie dat jy die nou deur Jesus Christus in elkeen van ons se harte 'n nuwe werk kom doen. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.